Dan is ons nog by ons eerste sessie. En ons het nog al 'n bietjie kop gekrap, en toe besluit ons gaan 'n swaar gewig hou soek. Toe kom ons agter, maar hy het lank in sy lewe 'n lang afstande gehardloop. Toe twyfel ons nog maar 'n bietjie aan sy verstand. Maar toe ons ook by ChatGPT en die inligting en die goed uitkom, toe kom ons agter, maar hy het dan nie net domme dinge gedoen nie. Hy het baie waarde ook toegevoeg tot baie mense se lewens in Suid-Afrika. Henning, verskoon my, die Noord-Kaap het maar 'n unieke manier van humor. Maar ons het vir jou 'n lekker onderwerp gegee, waar jy met ons mense se koppe en se harte kan werk. Ons nooi jou nou na vorentoe. En ons luister graag na jou. Ek is gewoond, dankie Willem, ek is gewoond om bietjie nader aan mense te staan, so ek gaan uit my hart uit praat. Ek is nogal geseënd in my lewe dat ek baie met mense werk. Baie dankie, wil jy my 'n bietjie change hierso? Jy maar, as jy my mooi, ek sal probeer in die mikrofoon praat. Ek raak baie passievol as ek praat, so ek hou eintlik van om rond te beweeg, maar dit is my ongelooflik lekker om by julle te wees. En ek weet julle gaan iets uitkry. Soveel glo ek in myself en soveel glo ek in die boodskap wat ek wil julle moet deel. Om weer in Noord-Kaap te kom vandag, vanoggend ingevlieg. En dit is my lewe die laaste tyd gegaan het. Ek het laas jaar seker 3 keer in die Noord-Kaap gewees. En dit is my elke keer fantasties om hier te kom. Ek wil julle regtig sê, die tipe mense wat ek hier sien, die manier sommer Mariaan, ek noem dit, Willem het net gepraat van die mense hier so. Hierdie is 'n familie mense. Hierdie is 'n familie. Dis waaroor die hele ding gaan. Ons is saam in hierdie ding. Maar toe ek hier aankom en ek kom en die manier hoe sy my hanteer, die oproep wat sy gesê het, die foto wat sy sê, jy moet 'n foto stuur. Sê ek, man, vat enige foto. Sy sê nee, ek moet kies. En as 5 foto's sê, ek kan nie kies nie. So wat ek wil eintlik sê, die Engelse attention to detail is ongelooflik. Iemand wat so 'n ding wil goed doen, is vir my klaar op 'n ander vlak dat ek weet, almal in hierdie organisasie, Agri Noord-Kaap, doen dinge op 'n ander manier. Ek het nie 'n twyfel nie. Ek kom by ongelooflik baie plekke, ek praat met baie boere, ek praat met baie CEO's, ek praat met sportspanne. Ek het nie laasweek met die Springbokke ongelukkig gepraat nie. Rassie het my net nou gebel, so ek vlieg Kaap toe van hier af. Maar in elk geval, so ja, ek wil vir julle sê, ek is so geseënd om met mense te praat. Ek weet hulle het net nou gesê, julle moenie op selfone wees nie. Maar toe ons die Wêreldbeker, ek was die Springbokke sielkundige vir 2007 toe die Wêreldbeker gewen het. En dit was 'n ongelooflike ervaring, want ons baie ups en afs gewees, maar toe het ek 'n praatjie in Sun City. En daar's 500 mense of wat ook al. En ek doen nou meestal hierdie praatjies in Engels, so dit is so lekker om 'n bietjie Afrikaans vandag te praat. En ek het die praatjie en ek het nogal moeite gedoen met my, ek noem dit sommer the mindset of champions. Hoe dink kampioene? Want ek het met kampioene in my lewe gewerk. Wie ook al hulle is, boere, CEO's, sportmense, is almal dieselfde eintlik. En ek het daai praatjie en ek sien die mense is so op hulle selfone. Ek sien hoe skrik, is dit Jaco wat daar sit? Nee, ek sien hoe skrik op Willem op of wie ook al op selfone is. En ek sê, weet jy, ek dink is nogal, ek het voorberei vir hierdie sessie. Al het julle gesê, julle moenie op selfone wees nie, asseblief. Miskien luister net na my, ek het 'n boodskap vir julle te gee. Toe kom 'n hele paar mense na my praatjie na my toe sê, Henning, ek het die praatjie so geniet. Ons maak aantekeninge op ons selfone. En my generasie is 'n paar jaar terug. So as julle op julle selfone is, wees op julle selfone. Ek weet julle maak aantekeninge wat ek met julle gaan praat, hoor. So elke ou kan maar op sy selfoon wees. Ekskuus daarvoor, maar ek glo daaraan. Tye het verander, ons moet aanpas en mense wil notas partykeer maak. Ja mense, ek het gedink, waaroor sal ek vandag met julle praat? Wat is dit wat 'n effek gaan hê? Want toe Mariaan vir my vra wat my tema, en toe dink ek wil met julle praat oor ingesteldheid. En dis een van die moeilikste goed. En ek is geensins, is ek naïef oor die uitdagings wat julle het nie, geensins, elke dag. Van die regering kant af, van wat se kant af, van die droogte kant af. Ek weet hier soveel uitdagings wat ons almal in die lewe ervaar, maar ek wil vandag iets vir jou sê wat ek geleer het hoe kampioene uitdagings hanteer. En dit is op alle vlakke in die lewe, elke vlak. So as jy openheid vandag het en jy sit hierso en jy sê wat kan ek hier uitvat? Net daai openheid gaan dit klaar 'n verskil maak. So ek het gedink, hoe gaan ek hierdie onderwerp aanpas of aanpak? En toe het ek gedink, jy weet, Agri Noord-Kaap, want ek wil hê julle moet iets onthou. Anders praat ons net en julle helfte van die goed vergeet mens wat mense oor praat vandag. En ek dink, wat sal ek sê? En ek het toe
besluit, ek gaan hom 'n bietjie omdraai, en ek gaan die 6 letters vat van Noord-Kaap, die N en die Kaap, K en die A en die G, R, I. En ek wil vir julle mental skills of vaardighede, of wat jy dit ook al wil noem, wil ek vir julle noem wat ek dink kampioene het, en dit pas perfek daarin, en daai 6 goed. En ek wil 'n 7de ene gee wat julle self kan besluit wat die 7de ene. Maar ek wil begin met Noord-Kaap, die N. En wat is dit wat kampioene maak? Wat is hulle ingesteldheid? Een van die grootste goed wat ek in die lewe geleer het elke dag, is niemand is so sterk soos ons almal nie. None of us is as strong as all of us. Ons het mekaar nodig. Ek wil nou vir julle sê, soos Noord-Kaap hierso staan, die N van Noord-Kaap, wat maak kampioene ingesteldheid? Jy kan nie alleen nie, wie ook al hierso sit. Callie kan dit nie doen as die voorsitter, en Willem kan dit nie doen nie, en wie ook al hierso kan dit nie doen nie. Al het 'n siffelborge, ons het mekaar nodig. Ek wil vir sê, dis een ding in die lewe wat ek gesien het. Die krag van mense wat saam staan. Ek onthou toe ek met die bokke begin het 2004. Dis net na staaldraad, so ek was nie deel van staaldraad nie, alhoewel dit miskien nie te verkeerd was daai tyd nie. Maar in elk geval, kom die ouens by mekaar, en die leeu sit in een hoek, en die WP ouens sit in een hoek, en Chris, ek weet, jy's 'n WP fan, jy het net vir my, hulle sit in een hoek, die blou bulle, niemand praat mekaar nie. En my grootste taak was daai tyd om hierdie ouens 'n eenheid te maak, dat hulle vir mekaar speel. En ek het besef hoe belangrik die ware is, of wat 'n team eintlik is. En oral waar ek gaan, as ek na maatskappye kyk ek hoe, en jy sit vandag hierso, en jy is so sterk soos die mense om jou, jou boer wat jy wat hier sit, of wie jy ook al is. Ek sê nou vir jou, jy is so sterk soos die mense wat jy om jou het, en jy verdien die mense om jou het, jy mense om jou het wat jy oorkla, en jy is 'n leier, het jy deel van die mense aangestel. So jy is so sterk soos jou mense om jou. En is my ongelooflike ding, hoe lyk 'n ou se inner circle. Ek het al gesien in die program sê, ek het die myl 10 keer onder 4 minute gehardloop, en my maag lyk nie of ek meer ek dink ek sal miskien naby 6 minute nou kan kom dan, maar in elk geval, so die myl onder 4 minute, mense het gesê, jy kan nie myl onder 4 minute hardloop nie, dis 4 rondes en nog 'n 9 meter, en Roger Bannister was die eerste ou, en Roger Bannister het gedoen met mense wat voor hom gehardloop het, 1 ronde, ander wat nog 'n ronde gehardloop het, en hy sal dit nooit alleen kon doen nie. Ek wil vir jou sê, die krag wat 'n span het, die krag wat jy het, en ek wil hê daai boodskap wat jy vandag glo. Wie is die mense wat jy jouself omring? Dis die vraag wat ek jou wil vra. Hoe sterk is hulle? Is jou mense sterk om jou is, gaan jy sterk wees. En Roger Bannister kon dit doen. En presies dieselfde moet die ou wat die eerste Everest geklim het, Edwin Hillary. En Edwin Hillary het Mount Everest geklim. En sonder daai Sherpas wat daai sakke gedra het, wat vir hom sou hy niks beteken het nie. En almal weet Sir Edmund Hillary, maar hy sou niks beteken is dit nie vir die mense om hom was nie. So dis 'n ding wat ek ongelooflik geleer het in die lewe. As ek met spanne werk en ek werk met individue, kyk ek dadelik hoe lyk die kultuur. Hoe lyk die kultuur van Agri Noord-Kaap? Hoe is die kultuur hier? So as jy instap kan jy voel hoe is 'n kultuur. En 'n kultuur gaan oor mense. 'n Kultuur gaan oor Callie het net nou gepraat, hy het net nou gepraat hierso van, gaan oor verhoudinge. Kultuur gaan oor verhoudinge wat jy met mense vorm. Dis die kultuur. Hoe lyk die kultuur hier? Hoe is die manier hoe ons dinge doen? Hoe openlik is ons? En ek wil vir jou sê, dis een van die goed wat ek geleer het. Op die oomblik 'n Springbok span, hoekom doen hulle goed? Hoekom wen hulle wêreldbekers? Al was laas Saterdag nie goed nie. Ek wil glo dit gaan anders te wees. Is om daai ouens vir die land speel. Ek kan nou vir jou sê, dis die boodskap. As ek met 'n Kurt lees, soos 'n seun in die huis, wat ek baie meer sien, wat ek altyd sien, ouens wat ek mee praat, kan ek vir jou sê, dit gaan om mense gelukkig te maak. Dit gaan oor 'n team, dit gaan oor vir mekaar te doen. So ek wil vir jou sê, gaan dink 'n bietjie in jouself weer, en sê, hoe kan ek mense om my, en ek het 'n uitdrukking wat ek altyd sê, give your best to the best. Gee jou beste vir die mense om jou. En ek wil vir jou sê, as jy die beste uit mense verwag, gaan hulle jou verbaas hoe ver jy kan kom. Ek kan nou vir jou sê, en ons is baie trots, ek ook, as Suid-Afrikaner of Afrikaner, ons sal ons eie ding doen, ek doen ook baie my eie ding, en ek dink ek sal nog beter gedoen as ek meer mense nog om my gekry het, om my boeke te verkoop, om dit meer te doen, om dit te doen. Maar ons geheim is, hoe goed kan jy mense saam met jou trek? Ek kan jou beloof, en dis wat alle champions in die lewe het, hulle het baie goeie mense om jou. En dit is 'n interessante ding, kom ek gee jou 9 uit 10, en kom sê, jy's 'n mens wat 9 uit 10 is. Mense wat 9 uit 10, sommer net 'n getal, jou potensiaal. Hulle kry mense om hulle wat 10's en 9's is.
Mense wat 'n 6 uit 10 is, hy versamel mense om hom wat 4 en 5 is. En mense wat miskien 2 uit 10 is, hy wil nog minder hê. So wat sê ek vir jou? Die regtig sterk mense soek goeie mense om hulle. Die swakker ou, hy wil mense hê wat hy kan domineer baie keer. Ons het mekaar nodig. En as jy 'n sterk leier is, moet jy mense om jou vat. En ek wil vir sê, dis die eerste uitdaging wat ek dink 'n champion het. En as ons praat van ingesteldheid, kom ons luister na mekaar, kom ons kommunikeer. Want ons grootste uitdaging in die lewe is, ons word oorlaai met informasie. Duisende, 40,000 nuwe informasie kry elke dag, nuwe informasie. As jy op jou foon kyk, almal is heeltyd op die foon, alles is op die foon, alles gebeur, informasie. Ons is information overload. Maar ons connect nie meer nie, ons kommunikeer nie meer nie. Ons kom nie regtig by mekaar uit nie. En dis die antwoord, mense. Dis hoe ons lewe. En as jy 'n kampioen ingesteldheid wees, met jy oop hê vir verhoudinge, jy weet met mense uitreik, jy moet weer 'n team ou raak. As ek kyk ouens wat ek in my span het, kyk ek eers of hulle span ou is, of hulle saam met my kan gaan, of hulle my kan uitdaag, of hulle my kan beter maak, of hulle vir my vra om my bietjie uit te daag. Dis op die einde wat die beste is. So dis die eerste ding wat ek julle wil sê van Noord-Kaap. Wat ek vir julle sê, die end staan vir my, niemand is so sterk soos as ons almal nie. En hierdie omgewing is 'n ongelooflike omgewing. En ek wil vir jou sê, dis een ding, en ek ken nie 'n derde wat julle het van Noord-Kaap wat hier groot geword nie gebore is. Maar dis mense wat kan saam staan. Ek het nie 'n twyfel nie. Hulle het net nou gesê hoeveel mense is hierso, almal is hierso 71 of wat ook al. Dit wys vir my die kommitment van hierdie mense. Dit wys my hoe kan julle saam staan. Wat ook al gebeur. Ek wil vir jou sê, dis een ding en dit kan 'n persepsie wees, maar ek glo ek is nie verkeerd my persepsie nie. Dat julle mense is wat saam staan. Maak 'n ongelooflike verskil. Wat ook al gebeur vorentoe, wat ook al die klimaat, wat ook al dit is 'n ongelooflike uitdaging. Maar julle wat so saam staan, as niks wat julle sal stop nie. Ek wil vir julle sê, ek het dit in my lewe keer op keer ervaar. Julle sal altyd terugkom. As jy gaan dink in die stories van jou plaas, of waar jy is, of waar jy jouself bevind het, dink bietjie aan daai storie van jou lewe, en waar jy jouself bevind. In die geskiedenis van mense, hoe mense moet saamgestaan het om hierding te werk. Natuurlik was daar verskille, is altyd maar verskille. Maar op die einde, daai storie, waar jy vandaan kom, dat jy vandag hier kan sit, is mense wat jou hier gestel het, is mense wat in jou geglo het, is mense wat saamgestaan het. Dit maak ongelooflike verskil. Dis die eerste gedagte wat ek jou wil gee. En die uitdaging wat jy gee, kom ons staan saam. Kom ons wees daar vir mekaar. Kom ons daag mekaar uit. Ons kan natuurlik verskil, ons moet verskil. Maar op die einde van die dag moet ons so wees. En as jy so kan kry, ek werk nou op die oomblik met 'n sokkerspan, en dis heeltemal uit my grens uit, want ek het rugby en ek het corporate goed, en toe vaar Kaizer Chiefs my om hulle te help. Dit is 'n sokkerspan, Soweto. Hulle het vir 10 jaar nie bekers gewen nie, en dis nie dat ek nou goed is nie. Ek werk die afgelope 6 maande met hulle het 'n beker gewen, laas jaar die eerste keer in 10 jaar te wen hulle 'n beker. Op die oomblik is hulle voor op die lok. En die een ding van hulle, elke ou het net vir homself beklei. Ek moet geld kry, want as ek geld kry, kan ek na die mense om my kyk. En elke ou speel net vir homself. Hulle het al die wedstryde verloor. En ewe skielik begin hulle sê, kom ons werk saam, Ubuntu, ons het mekaar nodig. Ons het mekaar nodig. En hulle gaan miskien nog baie verloor vorentoe, maar op die oomblik het hulle eerste 3 wedstryde gewen hierdie jaar. En enigste ding wat ek met hulle gedoen het, ek het hulle laat hulle span saam voel, hulle fight vir mekaar, hardop terug, hulle verdedig, hulle probeer hulle bes, want hulle voel die eerste keer ons is 'n span. So dis my eerste gedagte wat ek met julle wil deel. Die K het ek gesê die krag van jou ingesteldheid. Ek het my ma so 2 jaar terug oorlede, sy's 88, my pa is 91, so ek is so geseënd eintlik, ek net met my pa gepraat, en ek onthou ek het 'n studiebeurs gekry in Amerika toe as atleet, 1978, toe ek 18 jaar oud. In daai tyd het nie baie mense oor see gegaan, sommer net vir 'n studiebeurs. Amerika toe, gaan atletiek doen. Ek het 'n wêreldrekord gehad toe ek 16 oud was vir die 1500 meter. Hy's nou die dag verbeter. Het ek oor see gegaan en gaan deelneem en wil gaan deelneem. En my ma het vir my so 'n boekie gegee, so swart boekie. Elkeen van julle wat hier sit, het so 'n persoon in julle lewe wat 'n effek in julle lewe gehad het. Miskien 'n pa wat in jou geglo het, miskien 'n ma, miskien 'n oupa, miskien 'n onderwyser. My ma het so 'n boekie vir my gegee, en daai boekie gaan alles oor the power of positive thinking. En ek het gedink, ag, wat is dit maar, toe ek dit lees so op die vliegtuig, en ek sit so op die vliegtuig en lees dit, en sy het so in haar skrif my die boekie gestuur. Ek lees hom nog baie keer, om vir myself krag te gee, en myself kalm te maak.
wat my ma, vir die goeie goed wat my ma, wat Edwin net nou gepraat het, toe hy met gelees het, oor Jeremia, gepraat van die goeie goed, en die goeie goed wat my ma oor my uitgespreek het, en die effek wat het in my lewe gehad, mense, ek wil vir julle sê, laat die krag van jou denke, en dit begin by die manier hoe jy dink, want dit wat jy dink, dit word jou woorde, en jou woorde word later jou aksies. So dit wat jy dink, ek beloof jy, elke dag hoor jy negativiteit, jy hoor dit, jy hoor dit, jy hoor dit, jy begin in hierdie negatiewe wêreld te lewe, wat die realiteit is. Jy vir my sê, Henning, maar het is maklik vir jou om te sê om positief te wees. Ek wil vir jou sê, ek werk met baie mense wat mense in die dood afverstaan, wat dit gebeur, so ek verstaan julle situasie. Al wat ek jou vandag sê, die K van die krag van jou denke, ongelooflik belangrik, is jou ingesteld in die manier hoe jy dink die hele tyd. En hoe wat jy praat, word jou aksies, en word jou waardes, en word op jy jou destiny, gaan hierdie mense om jou beïnvloed. Ek sê, daar is twee type mense. As energizers, it's energy sapper. Ek wil nie mense om my wat my energie die hele tyd vat nie, wat die hele tyd negatief is nie. Ek luister daarna vir 'n ruk, maar dan weet ek dit beïnvloed my die hele tyd. Dan begin ek self so te raak. En later is 'n ou in 'n groep wat jy wil iets negatief sê, want dan voel die ou miskien langsaan jou beter, want hy voel ook nie lekker nie. Maar ek wil nie so lewe nie. En ek glo ons emosies is so belangrik. En as jy in jou emosies dink, die onderste emosie is ek nou van jou ingesteldheid praat, is jou emosie van, jy's depressief, en jy's frustreerd, wat ek ook baie keer is, frustreerd, geïrriteerd. Maar as jy jouself op emosies kan kry van dankbaarheid, en jy kan jou emosie kry van iets wat jy na uitsien, en dat is baie goed, as jy hier so sit, en ek ook, hoeveel goed kan jy nou neerskryf, wat jy vir jouself sê, ek is oor dankbaar, as jy net bietjie dink, the attitude of gratitude, waaroor is ek eintlik dankbaar nog, gaan jy sien, as 10 meer goed wat jy oor dankbaar is goed wat nie met jou gebeur. So dis wat ek in my lewe geloor het van jou denke. Daar is so 'n simboliese ding wat die seentjie met die oupa praat. En die seentjie praat met die oupa, en die oupa sê, in elke mens is daar 2 wolwe. So simbolies wolwe. En die seentjie verstaan nie mooi, die klein seentjie, en hy sê, oupa, maar ek verstaan nie nou nie. Hy sê, die eerste wolf, miskien het julle dit al gehoor, wat beteken die eerste wolf in jou kop? Hy sê, die eerste wolf is bekommernis, jaloesie, ongeloof, negativiteit, en hy dink so, die seentjie sê, wat is die tweede wolf, oupa, in jou kop? Hy sê, die tweede wolf is hoop, geloof, selfvertroue, passie, en hy dink so 'n bietjie, hy vra vir die oupa, wat een van hierdie 2 gaan wen, as die 2 wolwe in jou kop die hele tyd is, soos ons almal maar, en die oupa sê vir hom, it depends which one you gonna feed, het hang af wat jy die hele tyd aandag gaan gee. So my challenge vir julle, as Agri Noord-Kaap, julle het soveel goeie goed, daar is baie challenges, van regeringsvlak af, van daai vlak af, maar ek wil vir jou sê, kyk na jou gedagtes wat jy doen, en die mense wat jy om jou het. Ek onthou Pier Spies, 'n rugbyspeler, het een dag voor na my toe gekom voor die Wêreldbeker, het sê, Henning, of Dok Henning, hy sê, ek is so geseënd, ek het nog nooit beseer, ek hoop net nie, ek word nou beseer, daai wedstryd word hy beseer. Ek het al, en hy is nie Wêreldbeker toe nie, sy rugby was al klaar, ek het soveel mense in my lewe al gesien, wat goed uitspreek oor hulle, en dan gebeur dit met hulle. En is amper of jy daai negatiewe goed aantrek na jouself toe. En vir wat, hoe jy ook al dit kan interpreteer, wat jy ook al sê, ek praat vandag met julle uit die hart uit, dit help nie, ek staan hier so om probeer mooi praatjies praat met julle, ek praat met julle wat ek in die lewe ervaar van mense, wat in die lewe ingaan en baie uitdagings het, en wat is jy bereid, want jy kan nie in jou kop en jou hart 2 goed hê nie, jy kan nie 5 in geloof hê en vir die Here bid, en die ander kant ook heeltyd vrees hê nie, dit is normaal om vrees te hê, ons almal het vrese, maar jy moet besluit wat jy gaan die sterkste wees, die vrees kan nie meer wees as dit wat jy in glo nie, en as ek met mense werk, erken mense se vrese, moet nooit mense se vrese wegvat nie, want ons almal het vrese, weet nie vrese nie, maar moenie laat daai vrese jou begin oorweldig nie, moenie laat daai vrese so sterk raak, dat dit jou as mens beïnvloed wees nie, en ek wil dit noem vandag vir julle, ek wil dit vir julle gee uit my hart uit, die K van Noord-Kaap, staan saam, dan is julle champions, van die N, niemand is so sterk soos ons almal nie, en die K is die krag van jou denke, ek kan jou beloof, ek ervaar dit elke dag, ek sien dit elke dag in my lewe, en ek weet, dis die grootste battlefield wat ons almal eintlik maar het, wat is dit wat ons elke dag oor dink, en as duisende gedagtes wat ons en as 'n deeltjie in die brein, jy noem dit jy kan dit gaan Google, R-I-R, wat sê Afrikaans, R-I-S, hoofletter R,
A en 'n S, Reticular Activation System. Dis jou filtertjie in jou brein. So wat gebeur met mense brein? En ek is nie slim of probeer te slim wees om vir julle te sê nie, maar dis hoe jou brein werk. As jy van 'n sekere voertuig hou, ewe skielik begin jou brein alle ander voertuie weg te skaai. Hy soek net daai voertuig, want jy feed dit vir die brein. Dit gaan na jou onbewuste toe. So jou onbewuste soek daai goed wat jy bewuslik sê die hele tyd. As jy sê ek voel moeg, gaan jou onbewuste jou toelaat om moeg te voel. As jy daai kar sien, gaan jy oor daai kar sien. Hoekom? Omdat daai RIS, daai filtertjie skuif alles weg en hy dink net you attract what you focus on. Ek wil net vir julle sê dit. So dis die tweede ding wat ek wil julle moet deel. Kyk na jou gedagtes. Kyk na jou gedagtes. Jou gedagtes is so belangrik. En erken jou vrese, bespreek jou vrese. Jy mag vrees hê, jy mag bekommer. Hoe kan ek sê jy mag nie bekommernis hê? Maar al wat ek hoop jy kan hê, moenie dat daai bekommernis en vrese jou so oorweldig dat jou potensiaal nie kan uitkom nie. Laat die moontlikhede waar daar wel lê, dat dit nie kan uitkom nie. Want dis die krag van champions. Almal, Nadal wat tennis speel, Federer wat speel, al die beste ouens wat ek mee gewerk het, Ernie Els, almal. Ek kan nou vir jou sê, het almal het vrese. Daar is die een ou in die lewe wat kan sê, ek het nie 'n vrees nie, of ek is voluit en ek het hierdie selfvertroue. Niemand. Nie die grootste CEO nie, nie wie jy ook al is. Maar as jy daai kan beheer, en jy kan vir jouself net sê, hey, ek gaan daai gedagtes beheer, en ek wil dit graag oor julle uitspreek. As ons na die volgende een toe gaan, ek dink ek het so 45 minute, maar ek wil nie oor my tyd gaan nie, so ons het nog so 'n paar minute, is dit reg? Ek het so 45 op die program sien ek. Dankie Willem, nee, maar ek wil dit net nie, ek sien ons het 'n program. Dan kan ek aangaan, dankie, hy sê ek kan aangaan, dankie Willem. Okay, die A, het ek gedink, wat wil ek vir julle sê wat julle kan onthou, wat die krag van kampioene is? En is eintlik 'n eenvoudige woord, en is so wonderlik, is dit toe ek hierdie goed so kyk, laat dit daarby uitgekom het, laat dit regtig die eienskappe is wat kampioene maak, en die A is my aanhou, in die Engelse te woord adversity, en ek kan met niemand meer praat as met julle oor adversity nie. Hoeveel adversity het jy in jou lewe ervaar? Hoeveel adversity jy regtig? Goed wat gebeur, wat jy amper voel, Jesus, hoe gaan ek oor dit kom? Ek was in 'n Springbok span, ek wil die telling nie eers sê wat gebeur het nie, ons het teen Australië verloor, maar alles was daai week verkeerd. Ons Durant het probleme op die plaas gehad, Victor Matfield het goed gehad, Brian Abana, hulle wou Jake White huis toe stuur, was chaos. Australië onderskep 2 of 3 keer, en ek het 'n sessie daarna, die volgende week sou ons teen Nieu-Seeland speel in Wellington, en ek sit met 'n Springbok span, nou ons hierdie groot telling verloor het. Ek het daai steeds daai trui gehou, ek het net 2 trui wat in my kas is, wat ek hou, die Wêreldbeker wat ons gewen het, wat ek die trui het, want ek is 4 jaar saam met hulle, en die een wat ons daai groot telling gekry het. Want hy ding wat hy groot telling gekry het, is my net soveel werd as daai een, want dit het jou sterk gemaak, dit het my beter gemaak, dit het my laat groei. En ek sit met daai Springbok spelers, almal, en Jake hulle almal sê, nee, jy gaan, praat jy met die spelers, en ek sit met daai ouens so, en ek sê vir julle, vra vir hulle, sê vir my in jou lewe toe jy down and out was en jy het opgestaan, soos baie van julle al gevoel het, die A van adversity, om te kan aanhou, wat jy partykeer voel, Jesus, hoe koop ek met al hierdie goed? En die ouens begin op te staan, en Peer Spies, ek weet sy naam kan noem, Peer Spies staan op, hy sê, my pa is dood, toe ek 20 was, Peer Spies, hy het nogal ook 'n rugby speler gewees, en atleet gewees, hy sê, my pa is dood, en ek het gedrink, ek het gerook, en ek het besluit ek my lewe reg kry, en ek was die man in die huis, ek het opgestaan, ek sal weer opstaan Saterdag teen Obling. Soos Bruiten Polse staan op, hy Bruiten Polse sê, weet jy, ek het op 'n plaas groot geword, die boer het vir my gesê, jy gaan iemand se tyd toe, ek gaan vir jou help, wonderlik, maar jy met eerste jaar slaag, as jy nie slaag nie, kom jy terug, tweede span maties begin speel. Hy sê, ek het oor die 60 toetse vir die All Blacks gespeel, vir die Springbokke gespeel, Loumo het nog nooit 'n 3 teen my gedruk nie, ek sal môre op my beste wees, of Saterdag die game, so 2 dae voor het. Percy Montgomery staan op, hy sê, mense lag vir my, mense spot vir my, hoe ek lyk. Sy ouens se agtergrond verstaan, sal jy verstaan eintlik, waar kom hy vandaan, en die swaar wat hy gehad het. En hy staan op en hy sê, ek sal. Daai Saterdag speel ons teen die All Blacks, en Fourie de Breed druk 'n 3 die eerste minuut. Toe weet ek, ons gaan die Wêreldbeker wen, want ek weet, ons kan met resilience cope. En ek wil vir jy sê, om resilience te ervaar in die lewe, is nie lekker nie, maar dis een van die goed wat 'n ou die sterkste in die lewe maak. Ek het 'n boek geskryf, ek het 'n paar boeke geskryf, ek het ongelukkig nou nie saamgebring nie, maar ek het 'n boek nou vir ouers geskryf,
En ek is die eerste boek wat ek nou eintlik in Afrikaans geskryf het. Die ander is alles in Engels, is Inspirerende Ouerskap. En nou gaan jy vir my sê, hoe kan jy dit, inspirerende ouerskap maak kampioene in die lewe eintlik in sport. En ek het met topsport ouens gepraat in my juffrou in Suid-Afrika, Mentjie van der West, hy is dan top, verskillende mense oor wat maak kampioene in die lewe. Nie net kampioen nie, maar kampioen mens. En een van die hoofstukke wat ek daaroor het, is eintlik 'n maklike boek om te lees met ware stories. Allow your child to fail. Nou weet ek, jy sal vir my sê, hoe kan jy vir my sê my kind kan val? En ek weet, jy wat hier sit kan nie, want as jy val, jou boerdery, gaan almal onder, ek verstaan dit. Maar al wat ek jou sê, mislukkings is deel van die pad. As 'n kind kan leer om te misluk, as hy partykeer kan leer, ek kry nie alles so maklik nie, dan maak jy kampioene. Hoor wat ek jou sê. Maar ons wil mense perfek groot maak. Niemand mag foute maak nie, alles moet perfek wees. En daarom het ek in die lewe geleer, foute in my lewe. Ek het soveel keer in my lewe het ek dinge gedoen wat ek wou beter gewees het, wat ek gevoel het, is nie goed genoeg gewees nie. Maar daai goed was eintlik my goed wat die Here op my pad gesit het. En ek het dit nie daai tyd besef nie. Toe ek atletiek gedoen het, Chris sit hier langs my, ek het hom nou vandag, en ek sien hy lees my boekie, en hy was in die polisieman, sê hy vir my, of in die polisie, en hy skryf langs my, droommyle skryf hy, of 10 droommyle skryf vir hy wys my so, wys hy die naam Johan Fourie. Ek kan nie so iemand onthou eintlik nie, maar in elk geval, ek lag sommer, toe sê hy vir my Johan Fourie, toe skryf hy, en weet jy, toe dink ek aan my lewe, as junior het ek nooit verloor teen hom, nooit, as senior verloor 'n paar keer gewen ook, maar wat ek julle sê met resilience, is ou daai resilience ervaar om te verloor, en jy kry later perspektief in jou lewe. Want my lewe was oor sukses, ek wou suksesvol wees, ek wil sukses bereik, en dis ook vanaand, ek het my doktersgraad, ek wil dit doen, ek wil my beste probeer, dis my persoonlikheid, ek is nie ou wat halfpad iets doen nie, ek wil alles doen, maar ek is nie meer op 'n journey van sukses nie, dis lankal vir my verby, so daai wat jy verloor het, daai wat jy nie gewen het nie, ek is nou op 'n journey, soos die Engels sê, a journey of significance. En as 'n journey of significance is, het ek iets in my lewe geleer wat ek vandag vir jou kan sê. Dit gee my die grootste, dit sal my die lekkerste wees, is jy wat so vir my kyk, en ek waardeer dit. Wat ek kan sien, elke ou kyk vir my, en is regtig daar by my, en is my 'n kompliment. As ek iets vandag vir jou kan sê, wat jy kan sê, hey, miskien met hierdie oud vandag met my gepraat, is my die grootste kompliment wees wat daar is. So as ek vandag iets kan doen om iets vir jou te kan gee, as 'n Engelse uitdrukking wat sê, you make a living of what you get, but you make a life of what you give. As 'n ou kan gee in die lewe, kan teruggee, jy's ou kry so baie. En ek wil vir julle sê, baie keer is 'n ou in die lewe wat 'n ou, kom ons gee terug bietjie. En dis waar ek in my lewe op die oomblik is. En as ek motiveringsgoed praat, dink ek, wat kan ek teruggee vir iemand? Wat kan ek vir iemand gee? So dis vir my die A van adversity. Ek weet julle ervaar adversity. Ek weet dit. Maar ek wil vir sê, dit is deel van champions. En as jou kinders adversity ervaar, as jy adversity in jou verhoudinge ervaar, of moeilikheid, of dis deel van hoe ou groter en sterker raak. Ek het daai ding, failure is never fatal, and success is never forever. Ek weet jy sal vir my sê, maar ek kan nie my plaas verloor nie, ek kan nie dit doen nie, ek verstaan dit. Maar al wat ek jou sê, klein teleurstellings in die lewe, is ongelooflik wat 'n ou brei in die lewe. Die lewe is nie perfek nie, ver af van. En dan sê ek, hoe taaf kan jy wees? En dis wat julle het. En dit wat ek vir julle deel vandag, is eintlik wat julle het. So ek wil vir julle sê, daai adversity wat julle het, maak julle kampioene. Nou dink jy, dit bring my nog verder terug. Maar ek of jy sê, jy nooit onderkry nie. Nie geslag vir geslag vir geslag vir mense wat hier sit. En julle is 'n volgende geslag. En natuurlik, soos Willem net nou gesê, die toekoms gaan nie makliker raak nie. Maar daai vaardigheid, of daai skill wat jy het, kan niks jy onderkry nie. Want dis wat kampioene maak. En dis wat die lewe gesien het, almal. Hulle het soveel teleurstellings, maar hulle kom terug, hulle kom al die pad terug. Daar is die een kampioen in die lewe wat ek nie gesien het, wat nie, 'n Kurt Lee, sy pa en sy ma, in die boek wat sy ma vir my geskryf het, sy ma met pa is nie betrokke nie, man getrou, die man is nie goed vir haar nie, hy speel rugby, Kurt Lee, om vir sy ma huis te bou, en hy het vir sy ma huis gebou, so het elkeen hy sterk ding, adversity in sy lewe, Conal Hendricks wat nou reg dood was, hy het in hy goed vir my gedeel van sy lewe, hoe swaar hy, al die mense in die lewe, Wade van die kerk, wat die wêreldrekord 400 hardloop, elkeen, Marcel Coetzee,
Soveel mense in die lewe. Rassie van der Dussen, wat die cricketspeler is, sy ma, is jy sy boetie het breinvliesontsteking gekry, 'n paar jaar terug. En toe baak sy ma by hom, Rassie se ma, dag en nag, en toe steek sy aan en toe sy dood in die hospitaal. En sy pa het 5 kinders groot gemaak. En sy pa het vertel, sy pa is nou reg dood ook. Sy pa het vertel van hoe hy kinders groot gemaak het. So ek weet nie van een mens in die lewe wat nie adversity ervaar het, wat 'n kampioen geword. Nie een nie. En dis maar my ervaring wat ek vandag met julle wil deel, dat ou daai goed net 'n perspektief partykeer sien so op pad na jou toe kom. Hoe gaan ek dit hanteer? Wat gaan ek daarmee maak? Die G is vir my, en dis nie net omdat ek vandag in die landbou en met julle praat vandag nie, maar as jy nie geloof het nie, en ek wil vir jou sê, jy kan glo wat jy wil glo, maar die geloof is jou sterkste ding wat jy het. Ek gaan kyk nou almal in die lewe eintlik. Party mense sê meer of wat ook al en minder en so. Ek is nou by die Bulls bietjie betrokke. Ek weet daar is miskien baie WP supporters. Ek het hom 2 Currie-bekers nou met hulle gewen, maar ek was by WP en ek was by die Sharks ook 'n Currie-beker gewen. So ja, Griquas, maar in 1970 het hulle dan die Currie-beker. Is nie te lank terug nie. Is weer tyd vir Griquas hierdie jaar. Maar het Griquas die Currie-beker, hulle teen die Pumas die finaal, maar ek dink die Pumas het gewen, né? Kan nie eens onthou nie. Hulle het gewen. Die Griquas Pumas het gewen. Ja, miskien hierdie jaar anders. Ek weet Griquas speel Saterdag teen die of Sondag, maar ek dink Griquas gaan goed doen. Maar in elk geval, nee, ek het nie 'n twyfel nie. So belief my, begin jy bekommerd oor my rok? Ag, dankie hoor. So die geloof. Ek wil vir julle sê geloof. Ons praat nou oor Currie-beker en geloof, maar hoekom ek dit noem? Ons het nou, en ek sal sy naam noem, Johan Ackerman. En hy is nou by die Springbokke, jy kan maar by die Bulls, jy kan maar sê wat jy wil. Weet jy, Johan Ackerman begin? En hy sê, weet jy waarvoor ek staan? Ek staan vir waardes. Ek glo in die Here. Dis wat ek glo die Here seën my met alles. So as jy daarvan hou of nie, ek gaan jou nie oortuig wat jy glo nie, maar ek wil vir jou sê, ons gaan in die oggende begin met gebed. Sê die Bulls begin elke dag met 'n gebed, elke dag. Aan die einde van die dag sluit hulle af met 'n gebed om dankie te sê vir die dag. En dis hy wat dit lei. Hy sê dis wat ek glo, ek kan nie anders wees nie. Ek sê nie ek sê nie die Bulls gaan wen nie, want op die oomblik is dit so dat die Currie-beker word meer deur die junior oudjies gespeel. So die regtig URC is nie 'n verskoning nie, maar 45 ouens, dis hoekom WP onder op die lok is, Sharks wat almal speel, 45 ouens is onttrek en die jong oudjies speel Currie-beker. So wat ook al die Bulls hierdie jaar gaan doen, sukses gaan nie vir my wees as 'n URC wen nie. Sukses gaan ook wees Johan Ackerman sê, as ons beter mense kan maak. En as die wen kom, is ons bly. Ek deel met julle iets baie persoonlik. Maar dis hoe belangrik geloof is. En ek glo geloof. John Smith, hy sal nie omgee as ek dit sê nie, by die Wêreldbeker ooit gebid nie, nooit. En toe het hy gevoel, een aand toe kom ek na hom toe, sê ek van hierdie span is eintlik baie naby mekaar. Hulle is geestelik ook reg om hierdie Wêreldbeker te wen. Toe sê Henning, ek kan nie glo jy kom in my kamer in nie. Want ek is besig om die fliek te kyk, Facing the Giants. En die volgende dag bid hy die eerste keer vir die span. Ek deel dit met julle, baie persoonlik. Nie om te wen nie, maar om met krag te gaan speel. En die verskil wat dit in daai span gemaak het. En daarom geloof is vir my is iets, as jy daar anker in jou lewe het, is jy net op 'n ander vlak, is jy op 'n vlak wat jy kan weet, wat ook al rondom met jou gebeur gaan verander. Maar daai standvastigheid, daai veiligheid het jy, en dis wat ek sien mense om my, wat ek het het, op alle vlakke. Partykeer wens ek kan meer so wees, partykeer wil ek nog meer sê, eers, ek moet werk in 'n aspek van myself. So ek deel dit met julle, wat ek sien, wat kampioene is, dis die G vir my, die R, ek dink, wat gaan ek vir julle gee met die R, die tweede laaste ene. En die R gaan oor realiteit. En dit is so belangrik. Want die realiteite, ek dink Willem het begin, of iemand het begin, of ek het gepraat van die kruispad. Ons is by 'n kruispad. Ek dink Willem het gesê, ons is by 'n kruispad. En jy is elke dag by 'n kruispad. En jy kan besluit watter kant toe gaan jy by daai kruispad. Gaan jy linksom? Ek sê maar linksom. Dan doen jy alles wat jy die hele tyd gedoen het, dieselfde. Die Engels sê repeat the past die hele tyd. Of jy kan die regterkant vat van die kruispad. En jy kan vir jouself sê, hoe gaan ek dinge anders doen? Hoe gaan ek bietjie die realiteit kan buig? Dat die realiteit is daar. Die realiteit is droogte. Die realiteit is die hulp van die regering. Die realiteit, daar is soveel realiteite wat baie is. Maar ou kom by daai kruispad
En as ou dan besluit maak, ek gaan begin anders te dink. Wat kan ek anders te doen? Hier is die realiteite. Want dis die eerste ding wat vir my belangrik is. Jy kan blameer, jy kan negatief wees, jy kan aangaan, maar as jy op 'n punt kom wat jy realiteit, Engels te woord face reality, as jy daai reality sien, is die eerste gesonde ding eintlik. Die volgende stap na die realiteit geïdentifiseer het is, jy maak dit jou eie, jy begin na oplossings te kyk, jy begin te kyk nie meer probleme nie, watter oplossings is daar vir my op die oomblik? Dis waar ek is op die oomblik, wat gaan ek daaraan doen? So, om die van realiteit te besef, is 'n ongelooflike belangrike stap. Want as jy nie realiteit het, dan as jy ontkenning, dan blameer jy, dan maak jy verskonings. Maar as jy sê, dis my realiteit, as jy eerlik met jouself, en dan kies jy watter kant jy wil gaan. Ek praat sommer nou van die meer algemeen, wie jy ook al is, waar jy ook al jou bevind, het ek gesien, dan kan jy verander. En as jy dan wil verander, dan die Engelse praat van possibility thinking, dan begin jy te dink aan moontlikhede. En hulle het net nou gesê, Willem met sy rede is gesê, ons gaan na oplossings hier kyk. En ek wil vir jou sê, dis die laaste een vir my, die innoverend, wat julle tema is. As jy hierdie basis het, en jy is realisties om te sê, wat gaan ek anders kan doen? Ek wil vir jou sien, raak hou innoverend. As jy op daai vlak kan kom, sielkundig die vir jou kan sê, dis waar ek nou staan, dis my eerlikheid waar ek is, dis die mense wat ek saam met my moet vat, en dis my gedagtes wat ek miskien aan my moet kyk, die krag van gedagtes, dis my adversity, dis my geloof, dis my realiteit, wat gaan ek nou hier aan doen? En as jy by daai punt gekom het, kan jy innoverend raak, ek kan jou beloof. En daai innoverend vir my was, toe ek met COVID, en ek maak my geld deur motiveringspraatjies, ek is heel erg met mense, dis wat ek doen, ek is 'n kliniese sielkundige, maar ek is nie meer in praktyk nie, en COVID kon nie in praktyk wees nie. Het ek vir my vrou gesê, Heer, hoe gaan ons dit maak? Ek het 5 kinders, en dis by 1 vrou, ja, en ek wil nog die helfte van hulle onderhou, so ek het ergens seker iets verkeerd gedoen. Nee, ek het wonderlike kinders, maar ek help maar waar jy kan. Maar in elk geval dink ek, hoe gaan ek lewe? Ek bedoel, hoe gaan ek geld maak? Ek het ewe skielik, ek het nie 'n pensioen wat uit 'n groot, ek werk vir myself, ek het nie 'n medies nie, ek my eie medies, ek het al daai goed ewe skielik niks. En ek het 'n bietjie werk vir Liberty gedoen, en die ou bel my by Liberty, want ek dink net, daar gaan 'n oplossing kom vir my, en die ou bel my van Liberty, hy sê, Henning, ons is in 'n groot uitdaging hierso. Al hierdie finansiële adviseurs van my is negatief, ons moet met hulle werk. Hy sê, kan jy team session hou? Ek het nie eens 'n rekenaar nie. Ek het nie 'n rekenaar nie. Ek hou nie van rekenaars nie, ek werk nie op my rekenaar nie. Want ek hoef nie op 'n rekenaar te werk nie. Sorry vir julle almal wat hierdie grand ouens is op die rekenaars werk. En my skoonseun kom na my toe, hy sê vir my, pa, ons moet hierdie goed doen. Ek is nog ongewoon dat hy vir my pa sê, want hy is nog net 'n paar maande toe getroud met my dogter. Maar in elk geval, hy sê, ek gaan jou leer om op teams te werk. En ek werk sessies uit, en ek werk die beste sessies uit, team sessions, grafieke en visuals en motivational goed. Dat het my vir 2 jaar in die gang gehou het, dat ek amper beter gedoen het, as wat ek gedoen het, toe alles reg was. Toe het ek besef, ja, soveel moontlikhede nou, is 'n ou by 'n situasie kom, wat jy nie weet, wat moet ek nou doen? En dis waar julle baie keer, ons almal is, jy kan ek alleen boer, want hier's makroboere hierso, hier's ouens wat kleiner boere is, hier's ouens wat ongelooflik teen die rivier is, miskien gaan goed, en hier's ander boere wat swaar, hier's verskillende, hier's mense oor alle vlakke hierso. Maar ou kom op 'n punt wat 'n ou vir jouself kan sê, hoe gaan ek hierdie ding laat werk? En weet jy wat 'n moontlikhede gaan oop vir jou dan as boer hier sit en sê, hey, hoe kan ek miskien my seun kry? Hoe kan ek miskien ander gedoen? Boerder alleen kan nie. En julle is al lankal daar verby, ek seker daarvan. Hoe kan my vrou help? Hoe kan sy iets op die plou? Hoe kan daai een help? Hoe kan dit? As jy begin by daai punt kom, dan begin jy nuwe idees te kry wat ek kan doen. Wat ander kan ek doen, behalwe dit wat ek maar op staat maak, my finansies op die oomblik, want ou kan nie net altyd staat maak hoe die bietjie wat jy het nie. Wat is ander moontlikhede? Maar as jy begin dink, wat is moontlikhede, en jou kop begin oopgaan, en jy begin dink, en hier's meer wat ek kan doen, ongelooflik goed dan gaan na jou toe kom. Nuwe idees, nuwe maniere om dinge te doen. En ek dink dis waar ons baie keer is, hoe gaan ons meer innoverend raak? Wat kan ons doen, dat ons nie vasgevang is nie? Ek het 'n boekie geskryf oor, ek is amper klaar, en die boek gaan oor metafore. En een van die metafore is, think like a dolphin. 'n Dolphin is nooit vasgevang nie, hy kan altyd planne maak, altyd. 'n Dolphin is die mees kreatiewe. En ek wil hy wens van julle uitspreek, julle is nie vasgevang nie, ek kan jou beloof.
as jou kop gaan oop wees, as jy die realiteite gaan kyk, as jy mense saam met jou gaan vat, en as jy na jou gedagtes bietjie gaan kyk, en jy vir jou sê, hey, ek gaan begin meer positief, ek het die effek op mense om my. Onthou, jy's leier, die belangrikste ding van leierskap, die definisie is influence, jy het 'n invloed op mense. Jou invloed is hierso wat hierso sit, 'n invloed op miskien 50 mense. Dink as jy nie in 'n goeie spasie is nie. So as jy jouself in 'n goeie spasie kry, as jy adversity en 'n ander weer daai teenspoed in 'n ander lig kan sien, as jy jou geloof saam met jou kan vat, as jy na die realiteit kyk en sê, okay, dis my realiteit, nou wat gaan ek doen? Aksie, nie passief nie. Dan kom my idees na jou toe, wat na my toe kom, op die oomblik, aan mekaar, nuwe goed wat ek het, en wat ek wil doen, en nuwe deure wat vir my oopgaan. Net omdat ek probeer so wees. Ek wil vir julle ongelooflik dankie sê, dat ek vandag hier kom praat, en spesifiek, omdat ek nou meer met haar te doen het. Mariaan, dankie, dat jy wat jy ook al van my gehoor het, baie dankie daarvoor. En miskien met iets ligtelik afsluit. Dit is my so lekker vandag om Afrikaans te gepraat het, want ek het 'n onderwyser gehad, hy het die grootste invloed op my lewe gehad, en ek sluit daarmee af, Vanus Booysen. Hy is aan Lichtenburg omgewing, Lichtenburg hoor, en hy's 'n boer ook, en is daar was 'n skoolhoof gewees. En my ma is baie bekommerd oor my, wat net sport wil doen. Ek het Kruiweek rugby gespeel, ek het atletiek gedoen. Toe gaan my ma die hoof sien, want ek dink my Engelse punte is 55. En my ma sê, ja, hierdie ouetjie is nou mooi, hy doen nou goed, en wonderlik, maar hy gaan sien nou Vanus Booysen in die hoof, hy is my afrigter. En ek kom by die hoof en sê, yes, Vanus, baie dankie wat jy vir Henning doen in die oefeninge, maar ons is bekommerd oor sy Engelse punte. As hy 15% minder kry, dan daai jaar as jy Engels dryp, dan dryp jy jou standaard. Dan ek, yes, hierdie ou gaan begin agterbly, want hy is ook maar, hy is min by die skool, en hy gaan miskien dryp, en Vanus Booysen kyk so na my Engelse punte, 55. Hy sê, nee, yes, 15% te veel vir 'n boerklomp. In elk geval, so, dis omtrent, maar nou skryf ek boeke in Engels en praat meer Engels. Ek wil vir julle ongelooflik dankie sê. Ek wou vanaand terugvlieg, want ek het môreoggend vroeg voet in die gang, maar ek het besluit, ek bly vanaand, en ek gaan nog 'n bietjie dan net hallo sê, en dankie dat ek met julle kom praat, en ek wil praat van die humor. Ek is mal oor die Noord-Kaapse humor, en ek sien daar so 'n denkie wat julle moet invul. Dink ek, yes, is dit daai 3 kriteria is uitstekend gepraat of en die laaste een is aanvaarbaar. Dink ek, Here, ek hoop ek is bietjie beter as aanvaarbaar gewees. Maar baie dankie julle, hoor. Baie dankie. Henning moet nie loop nie. Jy het vir ons so lekker interessant gepraat, maar as daar 'n geleentheid is, as iemand dalk nog vir jou 'n vraag wil vra, ons het 'n bietjie tyd, ons program loop mooi. Praat met Henning, julle hoef nie tot vanaand te wag nie. Ek ken nie tipe vrae wat julle in die aand vra. Ek weet, het gaan seker teen oor die rugby Saterdag wees, maar ek sal my bes probeer. Enige iemand, wil sê, sal iemand iets wil vra oor enige iets? Weet jy, my ore, ek moet nader aan jou staan. Wat voorspel jy vir Saterdag? Weet jy wat dink ek, as ek so kan sê, hierdie microfoon, hy vra wat voorspel ek, kies vir my rug. Maar hoe goed Rassie ook al is, het hulle groot foute laas Saterdag gemaak. Ek kan nou vir jou sê, ons Springbokke speel, en ek kan verkeerd wees, ons Springbokke is ouens wat fisies is. Ander lande is bang vir ons. Ek kan jou bakkies boter en manier ons rugby speel is fisies. Dink jy ons wen wêreld met 1 punt daar? Dink jy dis 'n span wat die balle rondgooi? Wat met ons gebeur het? Ons het begin afwyk van ons patroon Saterdag, eerste part minuut goed gespeel, toe nie meer goed forward sê, ons wil net balle rondgooi, hulle onderskep, goed gebeur, want ons dat ons weg van ons sterkpunt af beweeg het. Saterdag gaan ons weer ons sterkpunt speel. Ek sê nie ons gaan wen nie, maar ons gaan weer met ons voorspelers speel, ons gaan weer in die hoeke speel, dan gaan ons nog steeds 3 druk, maar ons is soos Nieu-Zeelanders, en dit is in Nieu-Zeeland sou ingekry, en ons almal Grant, en die een hou sy center, en hy begin flank speel, Estreisen, en ons raak te kreatief, jy raak so kreatief, dat jy nie meer, en ek is baie eerlik vandag, dat jy nie meer jou goed gedoen het, wat jou suksesvol gemaak het nie. Ou moet altyd gaan dink, wat maak my suksesvol? En ek dink, ons gaan weer terug, om weer die ou patroon te wees, en ek dink, Saterdag sal het goed gaan. Maar die Wallabies is 10 in 'n beter span, as wat ou dink hulle is, maar, daar is al nie 'n manier, ou kan dink, hulle moet ons weer wen nie. Ek kan dit nie glo nie, nee. Ek weet nie of daar nog iemand is, wat iets wil vra nie. Sommige oor algaan, sal enige iets is, ek sal probeer, as ek hierdie antwoord het nie, jy lyk of jy vir my iets wil vra, niemand. Kom ek vra daar vir jou vraag van my kant af, ons praat oor die ingesteldheid
van jou ervarings, hoe jy elke dag jou dag ervaar. Hoe stel ek my in? Want ek is 'n verslaafde nuusleser. En ek lees politieke kommentaar en ek volg die hele wêreld. Maar daar's permanent omtrent maar 'n plooi tussen my oë as gevolg van 'n frons van wat ek lees. Hoe stel ek myself in teen die blootstelling wat ek op sosiale media kry? Ja, ek dink is baie belangrik. Ek dink dit gaan nie verander nie, want dit is deel van jou werk, dit is deel van jou persoonlikheid. So ek dink is belangrik om na te kyk, maar dan sit ook 'n manier om vir jou te sê, ergens moet jy 'n punt hê, en ons almal, ergens moet jy 'n punt hê om te kan sê, hey, wat is dit wat ek hier gaan uitvat? Wat is dit hoe ek bietjie gaan, anders gaan hy goed hier jou gedagtes die hele tyd gaan. So ergens met ou gedagtes kan sê, ek het altyd 'n mens se brein sê mens, en dis hoekom jy net nou mooi vir jou vrou, want ek dink sy bring mooi balans daar vir jou. Maar wat gebeur is oud in jou brein het jy 'n thinking, ekskuus vir die Engels, 'n thinking box wat jy dink, en jy het 'n ander box wat jou playing box is wat jy net lewe ook. En baie keer met 'n ou dink, maar baie keer met 'n ou vir jouself sê, hey, hoe kom ek weg van al daai inligting en ek sluit dit af en ek sê, okay, en dit is iets wat jy bewuslik vir jouself moet doen. Bewuslik moet doen om kan sê, okay, ek hoor dit, ek sien dit, maar hoe gaan ek lewe ook? Hoe gaan ek sommer net, ja, dis nie 'n maklike ding nie, maar ek dink dit is omtrent 'n uitdaging. Hoe kan 'n ou, en ek dink wat goed is, ek het nou juist 'n toets laat doen, bietjie na my gene kyk en na dit kyk en na dit kyk. En oefening is 'n ongelooflike ding. Oefening is kry, soms om uit te gaan en aktiwiteit te doen, iets te doen wat jou happy maak, iets te doen wat jy nie altyd, anders is vasgevang in daai ou patrone wat jy die hele tyd doen. So ek glo oefening, iets wat jou gelukkig maak. En as 'n ou heeltyd sosiaal Ekskuus, ek hoop ek het op 'n manier dit geantwoord miskien daar, want dit is 'n baie goeie vraag vir algemeen eintlik. Miskien kan iemand anders daar sê hoe hanteer soms sosiale media. Ek weet die sportouens, ongelooflik hoe hulle dit beïnvloed. Dit seker ouens sê ek kyk nie daarna mee nie. Want dit beïnvloed my so ongelooflik die hele tyd. Mense wat vir my sê dit, dat dit my brein so beïnvloed dat ek nie kan anders nie. Want wat gebeur as jy die hele tyd dit hoor en die hele tyd dit sien, gaan 'n deel van jou lewe raak. Gaan daai ding so sterk raak dat as jy nie iets 'n teenvoeter het of iets het om jou balans te gee nie. So ek dink is iets wat 'n ou bewuslik moet sluit. Ek gaan nie heeltyd op sosiale media wees nie. Want as ook iets wat jy sê, as jou Facebook is, ek sê toevallig op Facebook, jou Facebook is, dan kry jy, sê nou ek het nou nog 'n berig geskryf, en ek het regtig ervaar, dan kyk ek, hoeveel likes het ek gekry, dan begin jy te dink, ja, dis nogal mense hou daarvan. So dis so iets wat eintlik, wat 'n negatiewe effek op 'n ou kan hê, is ek na myself gaan dink, al daai inligting, al daai goed die hele tyd. Maar dit is 'n baie goeie vraag eintlik daai. Enige iemand nog? Ek dink, dankie dat jy vanaand nog by ons gaan is. Ek dink jy gaan 'n baie lekker ervaring hê. Ek dink jy gaan nog baie lekker gesels met die mense oor daai hande en die sakke gesels, koppe by mekaar. Wian het gesê, my vingers, ek kyk na my vingers, ek sê maar ek het rugby gespeel en cricket gespeel, maar hulle het maar wear en tear gehad. Hy sê nou vir my, is hierdie krom vingers van jou van die tyd toe jy so baie op die rekenaar gesit het in COVID tyd, so ja, dit is